Goeiemôre almal. Lekker om weer vanoggend saam te wees. Mag jy 'n geseënde dag hê. Hierdie week praat ons oor om in die seën van die Here te wees, as deel van sy huishouding op 'n vaste fondasie gebou. Dit vat een persoon in 'n huishouding om te staan en die hele huis sal geseën wees. Ons sien dit in Obed-Edom in 2 Samuel 6 vers 11. Lees ons die volgende: Die ark van die Here het 3 maande in Obed-Edom se huis gestaan en die Here het hom en sy hele gesin voorspoedig gemaak. En ek glo dat elkeen van ons wil voorspoedig wees in hierdie jaar. En die Here kan dit doen in 3 maande. So ek en u het nodig om te sê, ek sal die een wees wat staan, ek sal die een wees wat bid, ek sal die een wees wat glo. En soos ons vashou aan die Here, gaan ons binne die volgende 3 maande sien hoe die Here vir elkeen van ons deurkom. Kom ons wees getrou met dit. Kom ons wees in sy huis. Kom ons wees waar die Here besig is om te werk. En dit gaan die verskil wees wat vir my en jou hierdie jaar 'n suksesvolle jaar vol seën gaan wees. In Jesus naam. Mag jy dit so ervaar. Amen.